Wat's die nommer 1 ding wat mense keer om selfvertroue te hê? Dit is daai angs van wat gaan hulle vir jou terugsê? Omdat mense worry wat ander mense van hulle dink en sê en wat hulle gaan terugsê. Dit is die nommer 1 ding wat mense keer om selfvertroue te hê. Hoekom? Hoe kry mense dit reg om verby daai mindset te kom om te worry wat mense vir jou gaan sê? Want as jy daai kan regkry, dan is dit wanneer jy die meeste selfvertroue kry. Is wanneer jy net nie meer begin worry wat mense van jou dink nie. Ek sê nou nie jy moet nou deur die blare wees en simpel goed aanvang nie, binne perke. Maar wanneer 'n mens daai vryheid kry van nie meer worry wat mense van jou dink of sê nie, dit is al wanneer jy dit reg kry om daai level van selfvertroue te hê. Dis die ding. Watter stappe moet jy volg? Wat begin jy doen om dit reg te kry? Waar begin jy?